Navolging van God. Christene word geroep om God se karakter na te volg, insluitend die vrywilligheid van vergifnis. Ons wil tog so vashou aan dit, né? Ons wil tog so vashou aan dit wat iemand aan my verkeerd gedoen het, né? Het jy al ooit gedink, wat het ek nie alles aan God verkeerd gedoen nie? Hoeveel keer het ek hom nie te nagekom nie? Hoeveel keer was ek nie 'n struikelblok gewees vir ander nie? Het jy al ooit daar gedink? Nog steeds het God onvoorwaardelik jou vrygespreek. Al wat ons moet doen, om te wil wees soos Jesus, om sy karakter, sy liefde toe te pas en vryspraak te doen. Vryspraak gee persoonlike vryheid en genesing. Bevryding van bitterheid. Het jy al agtergekom, as jy weet iemand het jou nie vry gespreek nie, voel jy asof daar iets is, daar's 'n bitterheid tussen jou en daardie persoon. Is dit nie? Het jy al dit gevoel? En jy voel asof jy nie in vryheid kan rondbeweeg, want jy is tog te bang as ek hom raakloop en piek en py, moet ek hom face. Is dit nie? Moet iets gebeur? Kom die ou seer terug? Ons wil tog vashou aan hierdie ou seer. Jesus het nie vasgehou nie. Hy het dit laat gaan. So moet ek en jy kom. Wanneer ek en jy wil vryheid hê in Christus, los van alles, los van die band van slawerny en geheg word met die band van liefde, moet jy laat gaan. Moet jy in vryheid beweeg, in Christus se vryheid, en moet jy vergifnis aan almal toepas wat jou te na gekom het. Dan kry jy genesing vir wat? Vir jou gees. Die grootste genesing is die genesing van my gees. Toe ek in die wêreld was, en die wêreld dinge vasgehou het, was my gees ongesond. Kon ek nie genesing kry nie. Maar die dag toe ek voor God staan en ek sê, Here, ek is jammer, vergewe my. Die dag toe ek mense wat ek te nagekom het, gaan om vergifnis vra het, het herstel van my gees gekom. Kon ek in vryheid weer beweeg, kon ek in vryheid na daai persoon toe gaan, met vrymoedigheid weer met hom praat. Hy herstel jou. Hoekom wil jy dit nie hê nie? Hoekom wil ons vashou?